Kokkela bied aan hoe om thuisgemaakte chokolade te maak. Eerstens gaan ons melk chokolade maak. Smelt kokosneutolie in glasbak oor warm water. Sif droë bestanddele saam om alle grofwigheid en klonte uit te sif. Haal pot met warm water van hitte af en voeg droë bestanddele by kokosneutolie. Meng droë bestanddele goed in totdat dit in die olie ingekorporeer is. Roer mengsel vir 3 minute tot glad, romerig en blink. Laat sjokolade afkoel voordat dit in vormpies gegooi word. Plaas vormpies in vrieskas vir 5 minute om te set. Dan kan dit uitgehaal word en daar sy. Jou sjokolade is gereed om te geniet. Bewaar in yskas want dit smelt maklik. Hier volg 2 resepte vir 'n wit en 'n donker sjokolade. Dieselfde metode word gevolg. Geniet jou sjokolademakery. Dankie dat jy die video gekyk het en tot wedersiens. Indien jy van die video gehou het, like en subscribe, sodat jy geen van ons toekomstige video's gaan mis nie. Onthou, verskeie vormpies kan gebruik word vir sjokolademakery. Toets en eksperimenteer.